Jou moeder hart moet op en af bons. Dit bons, ja. Kyk, oma. Sjoe, my aarde. Julle lyk te punankies. Toe jy gaan groot word by haar regte pa. En ek gaan opmag vir al die verlore tyd. Ek kan nie wag om Melik se gesig te sien nie. Sy gaan kry wat sy verdien. Sjoe, jy lyk ongelooflik. Ek gaan nie toelaat dat jy dit doen nie. Erkut, moenie my toets nie. Ek het nie jou toestemming gevra nie. Sy nie!